Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Psalm 115 vers 1. Nie aan ons nie, Here, nie aan ons nie, maar aan u naam kom die eer toe, want dit is u wat liefde en trou bewys. Vandag se boodskap is getiteld Die enigste ware God. Ons vers vandag is deel van 'n lofpsalm wat die krag van die lewendige God teenoor die oneffektiwiteit van mensgemaakte afgode stel. Dit is 'n oproep om die kinders van die Here daaraan te herinner dat slegs hy die ware God is en dat aan hom al die eer toekom. Daar is 'n waardevolle les hier vir ons almal. Vir Christene is dit gewoonlik nie 'n probleem om heidengode en afgode van ander gelowe te verwerp nie. Geloof in jou eie selfbelang en die heldeverering van ander is egter 'n tipiese menslike fout. Ons moet daarteen waak om al die eer vir onsself of ander mense toe te eien. Dit is 'n werklike gevaar, want ons leefstyl is dikwels baie besig en selfgesentreerd. Ons maak nie altyd tyd om God te loof en prys nie, en dit moet ons eerste prioriteit wees. Ons afgode is miskien nie van silwer en goud soos die waarna die psalmdigter verwys nie. In ons geval kan die misbruik van byvoorbeeld elektroniese beelde ons op die verkeerde pad lei. Ons Vader is die Almagtige, die Koning van die hemel en aarde. Hy is die rots op wie ons ten alle tye moet vertrou, die enigste ware God. God skenk aan ons seëninge om in die lewe te geniet. Maar ons moet nooit toelaat dat enige van hierdie seëninge ons lewe geheel en al oorneem nie. Want daar is net een ware God. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U is my rots en my redding. Skenk deur U Heilige Gees aan my die krag om my lewe tot U eer te leef. Ek bid dit in die naam van Jesus Christus, U Seun, wat saam met U en die Heilige Gees tot in alle ewigheid heers. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.